Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. En ek het vanoggend net op my hart iets wat ek met julle wil deel. Veral vir die mense wat siek voel, wat 'n probleem het, jou hart, jy probleme met jou lewer, met jou arms, met jou voete. Oral waar jy pyn het. Ek het vanmôre vir jou nuus. Die woord van die Here sê, deur die wonde van Jesus het daar vir jou genesing gekom. Met ander woorde, daar gaan nie nog genesing gebeur nie. Jy leef alreeds in die sfeer van genesing. Hy sê in Jakobus 5:15, hy sê, in die gebed van die geloof sal die kranke genees, en die Here sal hom oprig, selfs al het hy sonde gedoen. Die 16e vers sê, die vurige gebed van die regverdige het groot krag. So ek wil jou bemoedig vandag. Jy lê miskien in pyn, jou oë, pyn op jou kop, 'n hoofpyn, 'n migraine, wat ook al. Jy sit miskien met 'n kanker situasie. En as 'n mens die woord kanker hoor, dan hoor 'n mens soos 'n doodstyding wat jy kry. En dit is nie. Onthou Psalm 23 sê, al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, sal geen onheil vrees nie. Want onthou, wanneer jy deur die dal van doodskade gaan, is dit nie die dood nie. Dis net 'n skaduwee daarvan. Want Jesus het jou daardeur gelei, want hy lei ons in die spore van sy geregtigheid. En as ons sy voetspore volg, dan is hy daar in hy situasie. Hy is vandag in jou siekte toestand. Hy is in hy situasie. Hy bring vir jou genesing. En die skrif wat ek ook vir jou wil noem is, as jy die hande op siekes lê, dan sal hulle gesond word. En ek kom vanmôre en ek lê my hand op jou. As jy die hande op siekes lê, dan sal hulle gesond word. I speak life and I speak perfection in the name of Jesus Christ. Vat jou genesing. Weet dit, dat God is 'n groot God. En sy beloftes is ja en amen. En die genesing kom deur Jesus Christus, die Seun van die lewende God. Sterkte vir jou en ek bid vir jou. Ons praat weer op 'n volgende keer. Mooi bly.